Hi baie welkom by vandag se bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Ons is hierdie kwartaal, ons 4de kwartaal vir 2024 besig om te kyk na temas vanuit die Evangelie van Johannes. En ons is hierdie week by les 3. Die agtergrondverhaal, die voorwoord vir 12 tot 18 Oktober. En ons kyk vandag na Woensdag 16 Oktober. Temas wat weer verskyn. Geloof of ongeloof. Ons geheteksvers vir hierdie week is in Johannes 1 vers 1. Dit lees: In die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Johannes 1 vers 1. Kom ons begin met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie nuwe dag, vir hierdie nuwe geleentheid om die woord te open en daarin te leer. Mag U ons ook asseblief vandag, soos U ons elke dag seën in vandag se les en maak I vir te mos hart skryf. En help ons Vader asbief om te glo. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ai, weer eens baie welkom. Dankie dat jy saam met ons inskakel. Ehm um, kom ons gaan na vandag se les toe. Woensdag 16 Oktober, temas wat weer verskyn, geloof of ongeloof. En die les vra ons om kyk na 'n paar gedeeltes, Johannes 3 vers 16 tot 21. Johannes 9 vers 35 tot 41 en dan Johannes 12 vers 36 tot 46. Dan lees die vraag: Hoe herhaal hierdie teksverse die tema van geloof en ongeloof wat in die voorwoord voorkom? Kom ons kyk. Johannes 3 vers 16 tot 21. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar ewige lewe kan hê. Want God het sy seun in die wêreld gestuur nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Hy wat in hom glo, word nie veroordeel nie, maar hy wat nie glo nie, is alreeds veroordeel omdat hy nie geglo het in die naam van die eniggebore seun van God nie. En dit is die oordeel dat die lig in die wêreld gekom het en die mense het die duisternis liewer gehaat as die lig want hulle werke was boos want elkeen wat kwaad doen haat die lig en kom nie na die lig nie dat sy werke nie bestraf mag word nie maar hy wat die waarheid doen kom na die lig sodat sy werke geopenbaar word dat hulle in God gedoen is en dan Johannes 9 vers 35 tot 41 lees Jesus het gehoor dat hulle hom uitgeban het en toe hy hom kry, sê hy vir hom: "Glo jy in die Seun van God?" Hy antwoord en sê: "Wie is hy, Here, dat ek in hom kan glo?" En Jesus sê vir hom: "Jy het hom gesien en hy wat met jou spreek, dit is hy." Toe sê hy: "Ek glo, Here," en hy het hom aanbid. En Jesus sê: "Tot 'n oordeel het ek in hierdie wêreld gekom, sodat die wat nie sien nie mag sien, en die wat sien blind mag word en die van die fariseërs wat by hom was het dit gehoor en vir hom gesê is ons dan ook blind Jesus antwoord hulle as julle blind was sou julle geen sonde hê nie maar nou sê julle ons sien daarom bly julle sonde en dan lees ons Johannes 12 vers 36 tot 46 dit lees solank as julle die lig het glo in die lig sodat julle kinders van die lach kan word. Dit het Jesus gespreek en hy het weggegaan en hom vir hulle verberg. En alhoewel hy so baie tekens vir hulle gedoen het, het hulle nie in hom geglo nie, sodat die woord van die profeet Jesaja vervul sou word wat hy gesê het: Here, wie het ons prediking geglo en aan wie is die arm van die Here geopenbaar? Daarom kon hulle nie glo nie, omdat Jesaja ook gesê het: Hy het hulle oë verblind en hulle hart verhard sodat hulle nie met die oë sou sien en met die hart verstaan en hulle bekeer en ek hulle genees nie. Dit het Jesaja gesê toe hy sy heerlikheid gesien en van hom gespreek het. Maar tog het selfs baie van die owerstes in hom geglo, maar terwylle van die Fariseërs het hulle dit nie bely nie om nie uit die sinagoge verband te word nie, want hulle het die eer van die mense meer liefgehad as die eer van God. En Jesus het uitgeroep en gesê: Wie in my glo, glo nie in my nie, maar in hom wat my gestuur het. En wie my aanskou, aanskou hom wat my gestuur het. Ek het as 'n lig in die wêreld gekom, sodat elkeen wat in my glo, nie in die duisternis sou bly nie. Ons sien in hierdie evangelie van Johannes is daar twee groepe mense wat baie duidelik uitgewys word. Dit is die wat in Jesus glo en hom aanvaar en herken as die Messias En dan is daar die wat alhoewel hulle die geleentheid het om in hom te glo, verkies om nie te glo nie. Die wat glo is, soos Nikodemus, die vrou by die fontein, die man wat blindgebore is. En dan aan die ander kant, die teologiese groep wat nie glo nie, die Fariseërs en die hoofpriesters. En hartseer, maar selfs een van Jesus se dissipels, Judas. Nou wat baie interessant is, is dat Nars in die boek van Johannes, die evangelie van Johannes, kry ons die woord geloof nie. Dis die Griekse woord pistis. Jy kry nie daai woord nie, maar jy kry die werkwoord, die werkwoord glo in die Grieks pisteo. En wat interessant is dat in die hele Bybel kom die woord pisteo, die werkwoord vir die woord geloof, die woord om te glo, 241 keer in die hele Nuwe Testament. Voor Meer as 40% daarvan vind ons in die evangelie van Johannes. So baie duidelik is hierdie om te glo, besteek 'n baie groot tema in Johannes. Die lesse. Hierdie gebruik van die werkwoord in plaas van die salstandige naamwoord kan in 'n sekere sin dui op 'n baie aktiewe wyse om 'n Christen te word. Om in Jesus te glo is wat ons doen en dit word getoon in hoe ons lewe en om nie slegs 'n stel geloofsvertuigings te hê nie soos ons weet die duiwel glo ook in Jesus soos ons lees in Jakobus 2 vers 19 wat sê jy glo dat God een is jy doen goed die duiwels glo dit ook en hulle sidder soiewel dit voorkom dat om net te sê dat jy in Jesus glo dat hy die seën van God is. Dis nie genoeg nie, net om die verstandelike uh uh besef te hê dat Jesus is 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 die Christus, uitgesterf vir die mens, vir die sondes van die mens. Die duiwels uh, en, en die en die en die worse engele glo dit ook, en hulle is tog nie gered nie. So daar is 'n verskil. Daarom gebruik Johannes hierdie werkwoord glo, besteel wat wat doen is kan 'n mens amper sê of 'n 'n fisiese reaksie is. Die lesse verder hierso vir ons. In Johannes is die hoofverskil tussen die twee groepe die wyse oor hoe hulle teenoor Jesus optree. En ek kan ook daarso's sê, nie net optree nie, maar reageer. So daar's die gelowiges, selfs wanneer Jesus Hulle konfronteerend regwys. Kies hulle om na Jesus toe te kom. Kies hulle hierdie lig wat hulle sondes openbaar. En dan deur te glo, word hulle die kinders van God. En dan is daar die ongelowiges. Hulle kom na Jesus toe net om te veg. Net om hulself te verdedig. Hulle kom nie om hulle sondes geopenbaar te kry nie, maar om eintlik vir hulle sondes op te kom, want hulle die duisternis meer lief as die lig. Die lesie sê hysop. Hulle vind dit moeilik om sy uitsprake te aanvaar of hulle sien hom as iemand wat ou tradisies verander en nie hulle verwagtinge tegemootkom nie. Hulle is reg om hom te veroordeel liewer as om hom toe te laat dat sy lig hulle meet of hulle toets en hulle oordeel. Hierdie gesindheid was natuurlik oor en oor in die godsdienstige leiers gesien wat ideaal gesproke as die geestelike leiers van die nasie eerste moes wees om Jesus te aanvaar. Dan het ons 'n vraag aan die einde van die dag. Maar eers wil ek hierdie vers lees en dit is Matteus 7 vers 21 tot 23. Dat hyso sê Jesus, nie elkeene wat vir my sê Here, Here sal ingaan in die koninkryk van die hemele nie. Maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemele is, Nou let op. Hierdie dieveldoen is nie werke nie. Dit is basies 'n reaksie, 'n openbaring van wat in die hart aangaan. Vers 22. Baie sal in daardie dag van my sê, Here, Here, het ons in U naam geprofiteer en in U naam duiwels uitgedrywe en in U naam baie kragtige gedoen. En dan sal ek aan hulle sê, Ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid bewerk. Kom ons kyk dan die vraag Op watter maniere weerspieël jou lewe jou geloof in Jesus? In plaas daarvan om net 'n intellektuele aanvaarding van hom as die Messias te hê. Waarom is dit belangrik om die verskil te ken? Wel baie duidelik. Soos ek reeds gesê het. Net om te glo dat Jesus die Messias is, doen nie niks beter as die duiwel en sy engele nie. Hulle glo dit ook. Maar daar is iets wat gebeur in die mens se hart wanneer daai persoon Jesus aanvaar en aanneem. En ek het dit ervaar toe ek deur die hulp van die Heilige Gees Jesus sien hang op die kruis, sterwend, waar hy die prys vir my sondes betaal. En dis daar waar ek die vermoë gekry het om te glo en glo in die sin dat my my, my my reaksie op dit wat die Here vir my gedoen het was nee Here ek wil u wil doen want die Bybel sê so nee of Here ek wil u gebooie gehoorsaam want ek wil ewig lewe hê in U nee daai glo was 'n hartsreaksie gewees wat sê my Here my God kyk wat het U vir my gedoen U het my so lief gehad ag Here help my ek wil U gebooie doen ek wil doen wat U wil hê ek moet doen want U het my eerste lief gehad want ek het u lief soos Jesus gesê het, as jy my liefhet bewaar my gebooie en ek dink dis waar die verskil in kom tussen glo en glo glo soos die fariseërs van dat hulle miskien geweet het die Messias hierdie maar dit nie ingepas by hulle begeertes nie hulle duisternis begeertes wat hulle liefgehad het en wat hulle graag wou nastreef nie as daar enigiets is wat u graag nog wil bydra by hierdie vraag Waarom is dit belangrik om die verskil te ken? Gesels met my in die kommentaar gedeel onder asseblief en gaan lees weer Matteus 7 vers 21 tot 23. Dis 'n vreeslike vers want Jesus sê nie almal wat vir hom sê Here, Here, gaan die koninkryk in gaan nie. Mense gaan sê my Here, ons het in u naam, dis in Jesus se naam al hierdie dinge gedoen nie. Dan gaan die Here sê, gaan weg. Julle wat die ongeregtigheid doen. Ag mag die Here gee dat ek en jy die tipe geloof het wat wat ons harte nader aan Jesus trek. Wat maak dit ons begeer om die Here se wil te doen, omdat ons lief is vir hom, want hy het ons eerste lief gehad. Weereens gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder voordat ek totsiens sê. Kom ons sluit Jesus af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir u groot liefde teenoor ons sondaar soos ek. Here dat u mens geword het, u troon verlaat het, Jopie Aarde kom lei het sonde oorwin het. Op die kruis gesterf het vir my. Opgestaan het uit die graf. Opgevaar het om nou vir my intree. En eendag spoedig, een van die dae, gaan kom om ons huis toe vat. Ons loof en ons prys U Here. Want sonder U waar sou ons nog gewees het? Ons dank U Vader in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam geluister het en asseblief onthou, druk die duimsop knoppie en daar gaan u ons dan kan help om hierdie bediening te versprei. Tot volgende keer, godsrykige seën.